Jou daaglikse CLF inspirasie. Hoop op God. Die Here verstoot 'n mens nie vir altyd nie. As hy beproewing oor 'n mens gebring het, ontferm hy hom weer, want sy liefde is groot. Klaagliedere 3 vers 31 tot 32. Ons lees baie in die Bybel van die woord hoop. Ons sê ook so baie dat ons hoop dit of dat sal gebeur. Ons lewe word ook maar eintlik op hoop gebou. Hoop beteken dat ons verwag dat iets moet gebeur wat ons niks aan kan doen nie. Jeremia se hoop is op God. Hy skryf dat God se liefde groot is en dat hy hom sal ontferm oor sy kinders. Die mense in Jeremia se tyd het baie swaar gekry. Omdat God alles kan doen, was Jeremia se hoop net op God. So moet ons ook elke dag op God hoop. Ons moet ons vertroue net op God stel. Hy sal vir ons sorg, al gaan dit soms baie sleg. Glo net en hoop op God se verlossing. Hy alleen kan weer vrede in ons harte bring. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ek vandag herinner is om my hoop op U te vestig. Amen.